Hallo mense, okay, ek is nou hier by my kar. Ek was nie gister nie, was eergister. Het ons hierdie ding opgesit. So julle kan sien, om my bonnet te beskerm. So. Ek dink dit lyk nou pragtig. 'n Rukkie terug vir haar 'n venster ingesit. Wat ook sê is, ek gaan nou gou my kar oopsluit. Niks is, yes. Ek het die kameraatjie op. Kyk hoe lyk dit daar. Skoon, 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 skoon. Ek kan sien alles lyk nog basies soos wat dit was hier agter. Ek dink daar agter, as julle kan sien, is die katjies daar agter somewhere. Ja, het ek iets in die komponent onder die hoed gedoen? Ek kan nie onthou nie. Dan het ek ook hierdie knoppies opgesit. Ek wonder. Die streep is ingesit. Hierdie ingesit, gedoen. Weldcaps opgesit. Dis weldcappies. Nee, niks, niks. Ek het nou my deur soos my sterre toegemaak, so verskoon dit. Soos julle kan sien, hier is my katjies. Ek was selfs geruk daarvoor gewees, daarvoor is 'n hondjie. Maar ja, vir hierdie jaar het ek redelik dief hierdie ding getackle. Ok, julle sal nou sien, ek het hierdie ding ook gedoen in die week. Het hy beter lyk, is bietjie sterker ook nou. Ja, en ek het, hy is nou beter hoor. Ek is baie tevrede. Ok. Wat? Ja, en daar is die louvers van my oom. My oom het die louvers opgesit. Wat nou bietjie hier lyk so ons gat nou. Bietjie freaking vuil. If you want to ask me, vol stof. Sorry, girl. Ok, ek kan nie uitzoom. Maar ja, sy het aangekom vir hierdie jaar. En na, trek ek nou doring aan my voet. Ek gaan nie nou vir julle, maar ja, binnekant in die kar het ek die waterborrel wat hier inkom. Die inkom het ek ook vervang. Ons gedoen, ons het aan die engine die olie gechange en alles. Maar hier is nou my bysit nie my jaar en video vir die kar, so ek dink sy het pragtig uitgekom. O ja, en dan die fog lights. Hoe vergeet ek dit? Ja, hier onder, die fog lights. Kom maar, lyk dit. Ek het net hierdie kar kort 'n ordentlike bad vir 'n slag. Ek dink daarop, ek is nog besig om te dink wat ek gaan doen. Ek gaan dalk die alarmsisteem van my ander computer inkry en dan gaan ek die alarm weer laat werk. So gee kans. Ons sal sien wat gaan gebeur.